Hallo julle, lekker om weer saam te wees soos gewoonlik en ons is besig om deur Matteus te gaan. Jo, jy het ons sonoggend nogal uitgedaag met hele paar goed. So kom ons lees net weer daai teksgedeelte saam wat ons mee besig is in die bergpredikasie aangaande God en Mammon en so kom ons lees saam van Matteus 6 vanaf vers 24. Niemand kan vir twee bazen tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Nou, net baie versigtig, baie vinnig weer. Julle weet, hier het vir ons baie mooi verduidelik wat beteken Mammon en dat Jesus hier so geld personificeer. So hy maak asof geld 'n persoon is. Maar het is nie sommer net enige persoon nie, dit is nie 'n neutrale persoon nie. Dis 'n negatiewe persoon. Hy gee eigenlijk aan geld 'n bietjie van 'n demoniese mag. Nou, natuurlijk, en jy het dit ook gesê, dat geld is neutraal. Die currency wat ons gebruik elke dag is neutraal. Maar die rede waarom Jesus dit vergelyk, waarom hy geld vergelyk met demoniese magte, is nie omdat geld nie neutraal is nie. Dit is omdat die menslike hart so graviteer na geld toe. Dis asof geld 'n mag van sy eie het. Dis wat Jesus probeer sê, en dis wat jy vir ons mooi verduidelik het Sondag. Dat geld wil jou hart besit. Dis waarom Jesus praat van twee bazen. Hy sê, jy kan nie twee bazen dien nie. En geld is so machtig, hy gaan nooit, geld sal nooit net een van die facette van jou leven wees nie. Net een van die neutrale idees van jou leven nie. Dit sal altyd poog om jou hart te oorwin. Dit sal altyd poog om jou hart te besit. Dit gaan altyd kompetisie wees vir God. En dit is wat hy probeer sê. En so, dit is belangrik om dit te verstaan, dat om hieroor te dink is, om die finansies reg te bestuur, is altyd 'n trade-off. Jy gaan of geld hoor ag, of jy gaan iemand anders hoor ag. Ek sê baie keer vir die mense by die werk, ek doen baie consultaties vir maatskappye, en een van die grootste dinge wat baie eenvoudig en prakties en stupid is, wat ek die mense gedurig sê is, of liever, ek kom baie keer in 'n situasie, dan sien ek hierdie arme PA, of assistent, of administratiebeampte, rapporteer aan, ek vraag vir die bestuurder, aan wie rapporteer sy? Dan sê hulle nee, sy doen werk vir ons al twee, so sy rapporteer aan ons al twee, partykeer selfs drie. Dan sê ek dink, wow, jees, julle kan nie dit doen nie, hierdie arme vrou, julle gaan haar in stukke breek. Sy moet weet aan wie rapporteer sy. Want die een persoon gaan altyd meer gesag gee as die ander. En die ander mense so goed gaan afgeskeep word, want sy moet haar tyd manage. Sy kan nie vir al twee gelyk werk, ek sê dit die hele tyd vir hulle, en jy sal nie glo hoeveel konflik veroorsaak het binnen die maatskappy, en binnen die arme assistent of beampte se gemoed, wanneer hulle weet hulle werk vir twee bazen nie. Dit is ongelooflik stresvol. Jy sal altyd in die een meer waarde hê gesien aan die ene. Die een sal in jou oë meer gesag hê as die ander een. Dit is so waar, dit is precies wat Jesus hier bedoel. Geld en God sal altyd kompeteer met mekaar. God eis jou hart, hy eis jou onverdeelde trou aan hom, maar dis wat hy vir ons gee, hy het sy hele lewe vir ons afgelê. En hy is die koning van die wêreld, hy het ons geskep, hy eis onverdeelde trou. Trouwens die Bybel sê, God is jaloers. Jaloesie is een baie negatieve ding, as mense op mekaar jaloers is. Maar as jy jaloers is op jou vrou, omdat jy haar lief het, omdat jy haar vir jouself wil hê, op een mooie manier, op een gezonde manier, op een romantische manier, dan kan een gezonde jaloesie een mooi ding wees. En dis wat van die Bybel praat. God is jaloers oor ons. Hy is lief vir ons. Hy care. En hy wil nie hê dat ons hart ooit moet behoort aan iets of iemand anders nie. Nou, daar is net een manier hoe mens kan breek met materialisme. Daar is net een manier hoe jy kan weet dat geld jy nie besit nie. En dit is vrygewigheid. Om baie weg te gee. En om opofferings te maak in jou eie lewe. Gemaklikhede in jou eie lewe op te gee, so dat jy meer vrygewig kan wees op ander plekke. So dat jy die Here se ryk kan laat kom deur middel van jou finansies. Ek wil dadelik vir julle vra, onthou party van julle hierdie boek. Baie van julle is deur die Infusion kursus, dalk is daar sommige van julle wat nog nie daardeur is nie. Ons is nou weer besig om meer as 100 nuwe lidmate op donderdag aand deur ons Connect at Oosterlig te vat waar ons hierdie boek, die inhoud van hierdie boek hanteer. En julle onthou die vierde gewoonte waarna ons kyk in hierdie boek is vrygewige harte en beursies. En ek wil net 'n bietjie van die inhoud wat ons daarmee julle gedoen het, julle 'n bietjie aan herinner. Want hier is 'n paar solid goed wat ongelooflik belangrik is
Onthou net, ons het mekaar gesê, God is een gever. God is een gever. En hij wil hê dat die vrygewigheid van die evangelie, die feit dat hy sy hele lewe afgeleid vir my en jou, en dat ons nou die wereld moet oortuig van sy liefde, dat my en jou finansies altyd in die eerste plek in dienst sal staan van daai evangelie, om God se vrygewigheid aan mense te openbaar deur ons eie vrygewigheid. Dit is so ongelooflik belangrik. En ons weet hoe baie ons ontvang het deur middel van die evangelie self. So ek gaan hier op bladsy 21 in die boek in ons Infusion boek, gaan ek net vir julle 'n paar dinge aan herinner. Hier's twee gedeeltes. Die eerste een is ek het julle herinner onder hierdie gewoonte aan vyf besluite wat ek en Marie geneem het, wat ons lewens radikaal verander het. Vir die eerste keer in ons lewens spaar ons elke maand geld. Vir die eerste keer in ons lewens het ons elke maand, behalwe ons dankoffers, het ons extra geld om weg te gee. Of om mense mee te seën. Hoe dit gebeur. En ek wil graag net weer hierdie vyf besluite met julle deel. Ek het dit met julle gemeente gedeel, dink was die oggend van die 4de November 2018, dink ek was dit geweest, of 2019, ek kan hom nie mooi onthou nie. Maar daar's vier besluite wat ek en Marie geneem het. Die eerste ene was dit. Ons het besluit dat drome oor toekomstige inkomsteverhoging nie die oplossing vir ons sal wees om vergewiger te raak nie. Mense sê gewoonlik, "Heng, as ek net 'n bietjie meer inkry, dan kan ek vergewig wees." En ek en Mariet besluit, en is eintlik iemand wat ons daarmee uitgedaag het. Ek en Mariet besluit, ons is een van die top inkomsteverdieners op hierdie planeet. Is net soos julle. As ons nie kan vergewig wees met ons inkomste nie, dan sal iets fout. Dan sal iets groots fout. So ons gaan nie wag om extra in te kry, sodat ons kan meer gee nie. Ons gaan ons lewens so inrig, dat ons meer het om te gee. So inkomste gaan dit nie doen nie. Die tweede besluit was, ons het opnuut besluit, dat ons finansies primair in diens sal stel van die realisering van Jesus se koninkryk. Ons het nou dit vir mekaar genoem. Die derde besluit wat ons geneem het is, ons kies vir 'n minimalistiese lewenstyl. Met ander woorde, ag, dit is ook nie heeltemal so minimalisties nie, maar ons probeer minimalisties wees in die sin dat ons probeer soveel as moontlik met minder oor die weg kom. Ons speel eintlik 'n speletjie met mekaar. Ons sê vir mekaar, kom ons kyk met hoe min skatte, met hoe min materiële dinge, eiendom, met hoe min goed kan ons oor die weg kom. En dat ons soveel ekstra het om te kan gee vir mense. En op 'n kontinent soos Afrika moet ons eenvoudig net dink oor dinge soos hierdie. Maar ons gaan nou daarby kom. Die vierde besluit wat ons geneem het is, dat ons kinders ook so gaan groot maak. Ons vir ons kinders, ons hart probeer om hulle nie materialisties groot te maak nie. Om hulle met opset soms nie die speelgoed te gee wat hulle vra nie. Om met opset partykeer vir hulle nie die sweeties te koop wat hulle wil hê nie, maar dit in liefde vir hulle te verduidelik. Nie te verduidelik met daar's nie geld nie, want dis nie regtig die rede nie. Daar is geld as jy regtig vir kinders wil sweets koop of wil speelgoed koop. Maar vir te verduidelik, weet jy wat? Ons het jy het heeltemal genoeg. Ek het heeltemal genoeg. En vir te verduidelik, weet jy, pappa wou laas maand ek hierdie kar gekoop het, of pappa wou laas week hierdie ding vir homself gekoop het vir sy lesenaar, of mamma wou hierdie vir graag hierdie skoene gekoop het, maar ons het dit nie gekoop nie, omdat ons voel ons het genoeg. En daarom wil ons vir jou ook leer, dat jy het genoeg, jy hoef nie daai te hê nie. Eendag sal ons weer vir jou ietsie koop. As jy iets regtig nodig het, dan sal ons dit vir jou koop. Maar jy het nie hierdie nodig nie. Om jou kinders intentioneel so te leer. My seun was 14, 15 te vraag van my pa, wat is die job wat ek kan doen wat die meeste geld kan maak? Sê vir ons seun, is die verkeerde vraag. Die vraag is nie, wat is die job wat die meeste geld kan vra nie? Geld kan ontvang nie. Die vraag is, wie is jy? En wat kan jy na die wêreld toe bring waarin jy uitstekend kan wees? Want as jy doen waaroor jy passievol is en waarin jy uitstekend is, sal daar altyd geld wees. Maar baie geld bring groot verantwoordelikheid na ons lewe toe. Dis baie belangrik. En die vierde enetjie is, die vyfde punt is, ons het besluit om 'n substantiewe dankoffer aan ons plaaslike gemeente so ononderhandelbaar te maak soos die betaal van belasting. Die kerk is Here se instrument in hierdie wêreld. Ons is 'n community. Ons moet mekaar omsien, ons moet uit die wêreld omsien, ons moet die evangelie in die wêreld verkondig. Ons moet die beste maak van mense wat die evangelie nodig het, en ons finansies moet die kerk empower om sy werk te kan doen.
En ek weet het gaan zwaar. Ek en Marie beleef dit ook. Mense verloor hulle werk, nou nog steeds, dis nou al meer dan 18 maanden na COVID. Dat is instanties, maatskappye in ons omgeving, wat nou is regtig begin die economische nadraai van COVID beleef, hulle begin mense afdank. Dit mag economisch dalk nog zwaarder gaan, die petrolprys het gestyg, het gaan weer stijgen. Die economie sê vir ons, daar leef ons harde tijd voor. Daarom het so belangrijk is, dat ons niet zal toelaat het geld, ons koppe beheer nie. So dat ons altijd, maak sak hoe die omstandighede is, nie so min as moontlik op kan leef, so dat ons soveel as moontlik kan gee. Want die Here se werk raak belangriker, selfs in hierdie tijd, wanneer die moeilijkste gaan. So, dit is een belangrike ding om te onthou. En dat ons altijd sal onthou, moenie jou inkomsten of moenie jou levensstijl vergelijk met die mensen wat meer as jy het nie. Dis uiters onregverdig en onrealistisch. Vergelijk het met mensen wat niks het nie. Vergelijk het, want dis die meerderheid van die wereld. Die meerderheid van die wereld het aansienlik minder as ek en jy. So daar is een onus op ons. Trouwens, Jesus sê vir sy disciples in Matteus 19, vir die wat baie het, sal daar baie rekenskap geëis word. Die feit dat ek en jy meer het as ander, lê 'n geweldige verantwoordelikheid op ons. Dis waarom die een persoon een keer gesê het, if you are ever inflicted with affluence, met ander woorde, as het ooit met jou so sleg gaan dat jy baie ryk is, en hy het bedoel, dat hy wil nie eigenlijk ryk wees nie, want as hy ryk is, dan is sy verantwoordelikheid soveel groter. My seun leer my so baie, hy sê nou die dag vir my, En hy maak baie geld in die besigheid waar hy is. Hy het gesê, pa, ek wil my inkomste afbring, tot by 30.000 'n maand. Ek wil nie meer as dit verdien nie, want ek het nie nodig nie, ek het nie nodig om meer as dit te hê nie. Ek gaan nie op skuld werk nie, as ek iets nie cash kan betaal nie, gaan ek het nie koop nie, ek gaan nie lenings aangaan nie. Ek sê vir ons, sien, weet jy, wat is baie interessant, wat wys navorsing vir ons? Dit wys vir ons dat lewensgeluk tel 'n bietjie op, wanneer 'n mens niks geld het nie, en jy krijg een bykie meer, dan gaan jou levensgeluk ook op, tot by die inkomste van 30.000 rand per maand. En van daar af, bereik jou levensgeluk een plateau, so jy kan 40 verdien, 50 verdien, 60 verdien, maak geen verskil in jou levensgeluk nie, en later dan daal het weer. So ryker jy word, hoe meer daal jou levensgeluk uiteindelik. Hulle het gesien, dat hulle het direkte verband gevind, tussen die hoeveelheid geld wat jy vir 'n troue betaal, en of daai huwelik nog gaan staan oor 'n paar jaar. Met ander woorde, dat is 'n baie sterk korrelasie tussen egskeiding en die hoeveelheid geld wat jy betaal op 'n troue. So betaal liever minder vir jou troue. Lyk my jou huwelik is baie veiliger as jy dit doen. Dis wat die Here ons leer oor finansies. Maar die Here wil hê dat ons nie uit dwang moet gee nie, maar omdat ons bewus is daarvan, van hoe geseend ons is, hoe geweldig ons reeds het in hom, en in sy koninkryk. So, ek hoop in die groep het julle 'n lekker discussion nou, en daag mekaar bietjie uit, daag jouself 'n bietjie uit, doen 'n bietjie introspeksie oor wat jy kan doen om op minder oor die weg te kom, sodat jy meer kan gee. En party mense is vir my 'n geweldige voorbeeld. Hier ons eie gemeente, op daai dag van die 4de Februarie destyds 2018 of 19 het ek mense uitgedaag om myself te doen, en lidmaat het na my toe gekom, die een vrou bijvoorbeeld, sy is op oomblik single, hier in haar 40s, sy het vir my gesê, Rolf, ek het gedoen wat jy gesê het. Ek het in 'n groterige, in 'n bepaalde huis geblei, ek het hom verkoop, en ek het in 'n baie kleiner plekje ingetrek. En sy sê, weet jy hoe vry is ek? Weet jy hoeveel geld het dit tot my beskikking? Weet jy hoeveel kan ek spaar nou? Weet jy hoeveel kan ek weggee? En sy skud my hand en sê, ek wil net vir jou sê dankie vir die uitdaging. Want daar is mense wat bereid is om drastiese besluite te neem. Not to keep up with the Joneses, maar om die Joneses na hulle maai toe te stuur, en te sê, ek doen wat die Here van my verwag. Want dis 'n uitdrukking van die evangelie, Christus offer alles op vir my, ek is bereid om op te offer, ter wille van hom. Beleef die bevryding van daai deel van die evangelie. Kom bid vir ons. Ons lewende Here, dit is taf vir ons om oor geld te praat. Regeer ons lewens en laat ons toe, of lei ons so, dat Mammon nooit ons lewens sal beheer nie. In U naam vra ons dit. Amen.
hoop jullie het een lekker aand verder.